Baie dankie. Goeiemôre Panorama. Voorreg vir my en my gesin om vandag saam met julle te aanbid. Dit is vir ons lekker hier by julle, is altyd 'n seën om die dag saam met julle deur te bring. Ek weet nie, die Morney het my amper gelei om die onvergeeflike sonde in Adventiste kerk te doen. Ou kan nie so klavier speel en dan moet ou se voete stil bly nie. Jy weet, die voet wil begin saamtap, maar baie dankie vir die musiekspan. Ek het hier agter gesit en die aanbidding gehoor en dit was regtig opbouend vir my. Baie dankie vir julle bydrae. Leraar Walter in sy afwesigheid en ook sy leierskapspan. Baie dankie vir die uitnodiging. Dit is 'n voorreg om hier by julle te wees. Van die konferensie af stuur ek groete. Leraar Pieter het gevra, Leraar Pieter Maligudu, ons president het gevra om spesiaal van hom af vir julle groete stuur. En hy sien uit om ook een of ander tyd by julle te bedien. Wanneer die Sabbatskool en persoonlike bedieninge man by 'n konferensie by 'n gemeente is, verwag jy dat hy gaan oor sending en evangelisasie praat. Maar ek voel vandag gelei om net so 'n bietjie in 'n ander rigting te beweeg. Dit is gewoonlik die tema waar rondom ek gesels, sending, evangelisasie en hoe ons toegerus kan wees om dit te doen. Maar ek wil net so 'n bietjie in 'n ander rigting gaan. Ons gaan uiteindelik daarby uitkom nog vandag. Maar ek wil eers 'n bietjie meer tyd spandeer op 'n ander onderwerp. Maar voordat ons dit kan doen, kom ons sluit net by ons oë. Here Jesus, dankie vir u woord, dankie vir die waarheid wat tot ons harte spreek daaruit. En ons vra dat u asseblief nou 'n kalmte sal bring in ons lewens, in ons harte, in ons gedagtes. Ek vra dat u my naby sal wees wanneer ek dit wat u op my hart gedruk het oordra. Maar Here, my gebed is dat ek nie raak gesien sal word nie, maar dat Jesus verheerlik sal word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As ek die vraag sal vra, wie is jy? Stel jouself voor. Wat gaan jy antwoord? Nou, meeste mense gaan jou naam gee. Ek is Hendrik. As ek dan vir jou sê, ek het nie jou naam gevra nie. Ek vra, wie is jy? Dan gaan mense begin watertrap. Weet nie mooi wat om te antwoord op so 'n vraag nie. Byname is nogal 'n interessante ding. My ma het vir my 'n bynaam gegee en die wat my ken, sal weet hoekom sy dit vir my gegee het. My ma het my 'n bynaam gegee toe ek 'n klein seentjie was, sy het my genoem Een Oog Koning. Die wat my nie ken nie, ek het 'n kindsoog. So dis wat daai daar vandag gekom het. Gelukkig het dit gekom en gegaan en ek is vandag daarom net Boeta. En kinderverhaalboeke is vol van naamalliterasies. Wat 'n persoon se karaktereienskappe kan beklemtoon. Ons dink aan Bitsige Betty of Slinkse Sarel of Lui Lukas of Nare Nella. Nou as hier 'n Betty, 'n Sarel, 'n Lukas of 'n Nella is, dis nou nie 'n verwysing na enige van julle nie. Maar ons vind hierdie naamalliterasies wat mense se karakters bietjie inkleur, wat vir ons bietjie meer vertel van hierdie mense. En ons vind dit selfs in die sportwêreld. Daar's Vinnige Fanie wat baie bekend was. Ons dink aan Blitz Bruiten. Daar's nog baie ander ook in die sportwêreld wat hierdie karaktereienskap van hierdie persoon uitlig om hom 'n tipe identiteit te gee. Ons kan interessante spelings met name doen. Ons kan byvoeglike naamwoorde vat en dit aan mense koppel, partykeer selfs aan onsself koppel en dis partykeer pret om dit te doen, soos in die verwysings wat ons gebruik het. Maar ander kere kan hierdie beskrywings, hierdie byvoeglike naamwoorde, getuig van een of ander negatiewe beeld wat aan 'n persoon gekoppel word. Aan 'n persoon se identiteit gekoppel word. En dit word gedoen gebaseer op indrukke of belewennisse wat ons van hierdie mense gehad het. Wat ons gehoor het, wat ons self beleef het en ons dink almal en ons almal doen dit, nê? Jy gehoor daai ou is 'n skelm. En elke keer wanneer hom verwys word, is hy 'n skelm of ons sê hy's 'n moeilikheidmaker. Hierdie een is die moeilikheidmaker van die kerk. Jy gehoor ons doen dit? Daai een is 'n synige ou vrek. Of hierdie een is die humeurige ou. Daai is die skinnerbek vrou van
van die gemeenskap. En so gaan ons deur die lewe en ons takseer mense op sulke maniere. Is ons nie raak al almal so getakseer nie? Het mense jou nie al dalk, weet jy, 'n tipe van 'n negatiewe karaktereienskap op jou geplaas en dit het dalk verlang so gebly nie. Dalk is jy vandag iemand wat 'n las van 'n etiket dra. Dalk oor iets wat jy gedoen het of gesê het of wat oor jou gesê is, maar hierdie etiket begin jou identiteit word. Dit is hoe jy begin jouself sien. Dit is hoe jy begin glo almal om jou sien. Die realiteit is dat meeste mense se lewens is so vol uitdagings. Hulle spandeer nie regtig so baie tyd om aan jou te dink nie. Maar ons begin glo dat almal so oor ons die heeltyd dink. En ons begin dink dat dit is hoe God ons sien. En dit word as te ware ons identiteit. Ek wil vandag met u, saam met u, in die lewe van 'n Bybelkarakter gaan inklim. En dis bietjie uit die gewone uit van hoe my preke gewoonlik is en vloei en struktuur het. So hierdie is bietjie iets anders. En ek wil saam met u in die karakter van hierdie Bybelkarakter klim. En hy loop met 'n etiket rond al vir 2000 jaar. Hierdie Bybelkarakter. Hierdie Bybelkarakter word geken deur 'n titel wat aan hom gegee is. Maar is dit werklik al wat daar van hom gesê kan word? Miskien is daar meer oor hierdie persoon. Want is titels werklik al wat daar oor ons gesê kan word? En ek gaan nie nooi om saam met my in die hart van hierdie man in te klim, terwyl ek sy verhaal in die eerste persoon probeer vertel. Asof dit hy is wat dit vertel. Die inligting wat ons gebruik in hierdie verhaal kry ons uit die Bybel uit, maar ook uit kerkgeskiedkundige bronne uit kerktradisie en geskiedkundige bronne wat oor die vroeë kerk geskryf is. So ek nooi u om saam met my te luister na sy verhaal. Kom ons sluit weer ons oë. Here, ons besef dat die karakters in u woord se verhale het meer gapings in as wat dit storie het. Maar dankie dat u wel vir ons sulke ligoomblikke in die woord gee om hierdie mense beter te leer ken en in 'n verhouding met u hulle beter te leer ken. Lei ons asseblief nou in Jesus se naam. Amen. Ek kan dit nie verstaan nie. Niemand praat ooit oor bekleierige Petrus nie. Niemand praat ooit oor skelm Judas, of trotse Jakobus, of draadsitter Matteus, of skoothondjie Johannes nie. Niemand ooit nie. O nee, maar almal ken my. Almal ken my. Ongelowige Thomas. Almal ken my. Hulle ken my nie as Thomas nie. Nee, ek is ongelowige Thomas. En hulle baseer hierdie naam van my op een gebeurtenis in my lewe. Ek het ongelowige Thomas geword oor net een ding wat in my lewe gebeur het. Ek dra die las van 'n beskrywing, 'n etiket. En oor 2000 jaar van nou af sal ek nog steeds bekend staan as ongelowige Thomas. Nog steeds gaan mense so aan my dink. Maar as jy nie omgee nie, sal ek jou graag bietjie meer oor myself wil vertel. Ek is geroep om Jesus te volg. Op 'n redelike jong ouderdom word ek deel van sy binnekring. Ek word deel van sy naaste vriende en niemand weet regtig waarmee ek besig was toe Jesus my geroep het nie. Maar ek kan vir julle fluister dat dit waarskynlik besig was met visvang. Jesus kom en hy roep my. En hy sê ek moet saam met hom gaan, saam met 'n groepie van my ander vriende. En hierdie roeping was 'n groot uitdaging vir my familie gewees. Want jy sien op daardie stadium toe ek alles agterlos en Jesus begin volg, het ek geen meer bydra tot inkomste gebring vir my familie nie.
Ek het nie standvastig geword soos ek ouer geword het nie. Ek het nie aanhou werk en 'n loopbaan gebou vir myself nie. En ek het ook nie by die voete van groot rabbies en leermeesters in die sinagoges en in die tempel gaan sit en leer nie. Ek het agter 'n hawelose prediker begin aanloop. Maar wat kon ek anders doen? Wat kon ek anders doen? Ek het gesien, ek het gehoor, ek het beleef, ek was in sy teenwoordigheid. Ek het gesien hoe blindes sien, ek het gesien hoe dowes se ore oopgaan. Ek het gesien hoe lammes wat hulle hele lewe lank verlam is, opstaan en begin loop. Ek het selfs gesien hoe 'n dooie mens meer as een keer lewendig word. Hy moes die een wees. Hy moes die een wees vir wie ons gewag het. Hy moes die Messias van God wees. Hierdie Messias roep my, Thomas, om agter hom aan te gaan. En al 4 omskrywings van sy lewe, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, wanneer hulle die groep wat Jesus se binnekring is, noem hulle my naam as deel van daardie 12 manne wat Jesus volg. Saam met Jesus het ek God beleef. Ek het nog nooit so 'n mens teëgekom nie. Ek het nog nooit soveel liefde teëgekom nie. Ek het nog nooit soveel omgee in my lewe teëgekom soos ek saam met hierdie mens teëgekom het nie. In ons kultuur is daar sekere groepe mense wat ons probeer vermy so ver as wat ons kan. Sien, ons probeer die sondaars en die tollenaars en prostituie en melaatse mense en heidene probeer ons vermy. Ons kom nie naby hulle nie. Ons moet onsself weghou van hulle af ten alle koste. Maar saam met Jesus het ek myself in huise bevind van mense waar ek nooit tevore ooit heen sou gaan nie. Ek het aan etenstafels gesit van mense waar ek nooit anders sou gekom het, as dit nie was dat hy my geroep het daartoe nie. Hierdie Jesus was net iets anders. Ek het hom gesien vat aan mense vir wie almal anders weggehardloop het. Ek het hom gesien praat met demone en hulle luister vir hom. Hy was net iets anders. Eendag was ons in die tempel en julle kan van hierdie verhaal lees in Johannes 10. En Jesus het hierdie ongelooflike preek gegee oor hoe hy eintlik die Messias is. Hy het die geestelike leiers uitgedaag wat nie in hom geglo het nie. En hy het die wat hom volg beloof dat hy vir hulle die ewige lewe sal gee. En net daar, in daai oomblik, sê Jesus dit. Die woorde wat hierdie geestelike leiers so ontstel dat hulle hom wil doodmaak. Hy sê ek en die Vader is een. Ek wens julle kon die priester se gesigte sien toe hy dit sê. Hulle het net daar klippe opgetel en hulle wou hom doodgooi. Maar volgens hulle het hy gelaster. Ons moes nogal bond staan, ons Jesus se vriende, om hom daar uit te kry uit die tempel uit. Maar uiteindelik kon ons wegkom en ons het die pad oos gevat Perea toe, waar dit bietjie veiliger was. Maar die verhaal stop nie daar by hierdie ontsnapping uit die tempel uit. Want ons het in Perea aangekom en 'n paar dae daar spandeer en toe kry Jesus die nuus dat sy goeie vriend Lazarus siek is. Uiteindelik het Jesus gesê, kom ons gaan terug Judea toe. Want Lazarus het gesterf en ek wil hom gaan lewend maak. Ons was bang vir Jesus se veiligheid. Daardie verhaal van Lazarus, dis 'n verhaal van 'n ander dag. Maar ons was bang vir Jesus se veiligheid. Ons het hom probeer aanmoedig om eerder nie terug te gaan na Judea toe nie. Want hulle sou hom doodmaak. Maar Jesus was vasbeslote, hy gaan terug Judea toe, na Lazarus toe. Almal van ons was bang en onseker oor die gebeure in die tempel. Maar weet julle wat het ek, Thomas, gesê? Ek, Thomas, in Johannes 11 vers 16 het gesê, laat ons gaan om saam met hom te sterwe. Ongelowige Thomas? Ek hoop julle kan sien dat ek dapper Thomas was.
Ek was bereid om saam met Jesus te gaan. Ek was die eerste een wat my hand opgesteek het en gesê het, kom ons gaan saam met hom. Maak nie saak wat kom nie. My hand was eerste op om saam met Jesus te sterf. Dit was nie al nie. Daardie ongelooflike gebeurtenis met Lazarus het plaasgevind en 'n paar dae later, ons het sommer in Judea agtergebly, 'n paar dae later was dit Pasga. Ons was in Jerusalem vir die fees en Jesus het hierdie kragtige preek vir ons gegee en weet julle wat doen hy toe? Hy was ons voete. Nou julle moet die kultuur van ons tyd verstaan om regtig te verstaan wat Jesus gedoen het. Voetewassing was nie net 'n mooi ritueel wat ons so nou en dan gedoen het nie. Dit was prakties nodig voor ons gaan eet het. Ons etenstafels is nie lekker hoë tafels soos wat julle ken nie. Ons het op 'n baie lae tafel om 'n tafel gelê en almal saam geëet en mekaar se voete was sommer by ander se kos. En die omgewing waarin ons rondgeloop het, kom ons sê maar net, het nie gelyk soos die strate wat julle ken nie. Dit was vullis en afval en alles wat vuil en lelik en stink is. En ons het met ons oop skoene daardeur geloop en dis was dit nodig vir ons om ons voete te was voordat ons eet vir basiese higiëne. So wie het dit gedoen? Wel, ons was gewoond daaraan dat wanneer ons in 'n huis inkom, daar 'n slaaf sou wees om iemand se voete te was. En as 'n slaaf nie daar was nie, het die hoof van die huis 'n kind geroep. En as daar nie 'n kind in die huis was nie, het hy 'n vrou geroep. Maar 'n Joodse man voete was? Nooit. As daar nie 'n slaaf, 'n kind of 'n vrou was nie, sou iemand opstaan en 'n slaaf gaan soek het. Maar 'n Joodse man sou nooit iemand se voete was nie. En hier kom Jesus en hy was my voete. Ek het nie geweet wat om daarvan te maak nie. Maar hy het ons aandag daarop gevestig dat ons ook dienaars moet wees, soos wat hy 'n dienaar is. Deel van sy preek, wat jy in Johannes 14 kan lees, vertel hy toe vir ons dat hy weggaan. Dat hy weggaan en dat hy 'n plek gaan voorberei en dat hy gaan terugkom en ons ook soontoe gaan vat. En ons was in die donker, ons was onseker, ons het nie geweet waarheen hy gaan nie. Dit was vir ons vreemd, want ons was vir hierdie laaste 3 jaar die hele tyd by hom. Hoekom sal hy ons nou los? En weet julle wie die moed gehad om te vra? Ek, Thomas. Johannes 14 sê ek vir hom, ek het nie die vers, ek dink is vers 7. Here, ons weet nie waar u gaan nie. Hoe kan ons die weg ken? Sien, ongelowige Thomas? Nee. Ek is 'n leergierige Thomas. Ek is een wat meer wil hoor. Ek is een wat meer wil weet van hom af. Ek wil verstaan. En weet julle wat sê hy vir my? Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Dis die woorde wat hy vir my, Thomas, vertel. Hy verklaar aan my, Thomas, wie hy is. Hy sê vir my wie hy is, die weg, die waarheid en die lewe. Hy moes die Messias wees, met so 'n stelling, moes hy die een wees wat ons verwag het. Natuurlik is hy die een. Die fees was om die draai en die lig was elektries en ons het geglo, hier gebeur iets op hierdie fees. Jesus gaan iets op hierdie fees doen. Jesus gaan homself bekend stel as die Messias op hierdie fees. En hoe anders as dat hy sê, ek is die een wat my volk gaan terugbring na die Vader toe. Dit was 'n Messias-stelling. Hy moes die een wees. Dinge gaan gebeur op hierdie fees. Maar daardie nag het dinge erg geeskaleer. Binne 'n kwessie van 'n paar ure het alles skeef geloop. Hierdie Messias, hierdie een wat ons volg, alles het skeef geloop. Ons het almal in die tuin van Getsemane geslaap en nie eers geweet dat hy ergens besig is om te bid nie. En die volgende oomblik was dit net mense en soldate en stokke en 'n gelawaai en 'n geraas. En kan julle glo, een van ons eie, Judas, die ou slang,
kom deur en kom verraai hom. En hulle gryp hom en hulle is weg met hom. Ek was nog nooit so bang nie. Want as hulle dit met die Messias sou doen, wat sal hulle met die res van ons doen? Ons het op 'n afstand gevolg en die verskriklikste gebeure aanskou. Ons het gesien hoe hulle hom gesel, hoe hulle hom slaan, hoe hulle hom spoeg, hoe hulle in sy gesig vloekwoorde skree op hom, hoe hulle hom sleg maak, hoe hulle hom tart. Ons Jesus, ons Messias van hierdie volk, ons wou skree, stop, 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 julle het die verkeerde persoon beet. Maar ons was bang. Ons het gesien hoe hulle hom uiteindelik kruisig. Ons het gesien hoe hy sterf. Kort tevore, die vorige dag nog, het ons geglo, hy is die een. Hy is die Messias, hy is die een. En nou was hy dood. Nou was hy dood. Die tragedie wat oor my lewe gekom het, die skok, wat binne 'n dag my hele lewe verander het. Verander het van daai motivering, van daai dryf, van daai volgelingskap van hierdie Messias wat ek so in my hart geglo het. Hy moet die een wees. Dis hy wat hierdie volk gaan red. Tot hierdie absolute stikkende teleurstelling. Want hy was dood. My gemoed was so laag. Hy was die een wat hierdie Joodse volk se probleme kon oplos. En hy was dood. Ek het by myself gedink, hoe kan hierdie leiers van ons so blind deur hulle jaloesie wees? Hoe kan hulle so blind deur hulle dryf vir status wees, dat hulle die een wat vir ons gestuur was, kom doodmaak het? Hoe kan dit wees dat ons eenvoudige werkersklas mense kon raak sien wie hy is? Maar hulle wat die teoloë was, wat die geleerdes was, hulle het gemis wie Jesus is. Hoe kan dit wees dat hulle nie kon sien dat hy die nuwe koning, die heerser, die bevryder is nie? Dit wat hulle hom toegesing het 'n paar dae tevore, toe hy in Jerusalem ingekom het, hoe kon die leiers dit mis? En hy was dood. Ek moet vir julle sê, daardie Sabbat was die slegste Sabbat vir my. Om daardie Pasga te moet deurgaan en tot 'n einde te laat kom. Dit was gewoonlik 'n goeie tyd. Die Pasga, die Sabbat. Dit het ons opnuut herinner aan God se verlossing, aan hoe God sy volk gelei het en weer sal lei, en nou is die een wat daai leiding moes gee, is weg. As ek gedink het die kruisiging was traumaties en de mekaar, het ek nie geweet wat wag vir my Sondagmôre nie. Want die nuus het my bereik vroeg Sondagoggend, dat Jesus se liggaam weg was. Wat is die trauma en die rou en die hartseer nie genoeg van 2 dae terug wat ek nog moet hanteer? Nou moet ek nog hanteer dat sy graf geskend is. 'n Oortreding wat met die dood gestraf kon word in die Joodse kultuur. Wie sou so iets doen? Hoekom sou enigiemand so iets doen? En dit was vir my baie traumaties, en later daardie middag sluit ek by die disippels aan, en hulle vertel my hierdie absurde storie, dat Jesus aan hulle verskyn het. En ek het nie geweet of ek vir hulle moet lag, of huil of kwaad wees nie. Ek het nie geweet wat om met hulle malheid te doen nie, want ek het hom gesien sterf. En hulle ook. Hoekom dink hulle nou sulke storieetjies uit? Miskien was dit hulle verbeelding. Miskien het iemand gemaak of hy Jesus is, of dalk erger, dalk was dit een of ander duiwel wat homself voorgedoen het as Jesus. En ek het reguit vir hulle in Johannes 20 gesê, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien, en in my vinger steek in die merk van die spykers, en my hand in sy sy steek nie, sal ek julle nooit glo nie.
Ek was maar net ongelowige Thomas. Ongelowige Thomas. Hierdie storie van hulle het my bly pla, die hele week het ek daaraan gedink, en hulle het vir my bly sê, dit was waar. Dit was waar, ons het dit almal gesien, ons het hom gesien, maar dit kon nie waar wees nie, want Jesus was dood, so hoe kan ek hulle glo? Maar wat het dan met hulle gebeur daardie Sondag in die huis? En toe gebeur dit. Die ongelooflikste deel van my lewensverhaal. Omtrent 'n week later was ons weer saam, ek en die ander disippels. Al die deure van ons huis was gesluit, want ons was bang. Ons was onseker wat om nou te doen, waartoe om te gaan, wat om met ons lewe te maak, wat gaan van hier af met ons gebeur. Ons het 3 jaar van ons lewe opgeoffer, en wat nou? En ek het bewus geword van 'n warm liefde in die vertrek. 'n Gevoel wat ek ken. 'n Gevoel wat ek vir meer as 3 jaar beleef het. En skielik was hy daar. Skielik was hy net daar, en die woorde kom uit sy mond uit, vrede vir julle. In my moedertaal sê dit shalom. Hierdie groet van Jesus het ek vir meer as 3 jaar op 'n daaglikse basis gehoor. Soos wat hy deur Judea en Samaria en Galilea beweeg het hy mense gegroet, shalom, shalom, dis hoe ons mekaar groet. En dit is wat Jesus vir ons kom sê, shalom, hierdie baie bekende groep. Maar hierdie shalom was anders. Hierdie vrede was anders. Dit was asof dit die donkerte in my hart weggeruk het en net vol lig gemaak het. Die shalom het gevoel asof dit die weg, die waarheid en die lewe is, wat in my hart 'n plek kom kry. En hy het met my gepraat asof hy presies geweet het wat ek 'n week terug gesê het. Hy het vir my gesê, bring jou vinger hier en kyk na my hande, bring jou hand en steek dit in my sy en moenie aanhou ongelowig wees nie, maar glo. Die wonde van die kruisiging was duidelik sigbaar. Ek kon dit sien, ek kon dit voel. En dit was my vereiste. Ek sal glo as ek dit kan sien. En hier was dit. Jesus het geleef. Jesus het geleef. Ek het nie geweet wat ek moet doen nie. Moet ek gil van blydskap of moet ek op my knieë neerval? En dis wat ek uiteindelik maar doen. Want dis al wat vir my sin maak om te doen. Met die uitroep in Johannes 20 vers 28, my Here en my God. My Here en my God. Want in daardie oomblik het ek besef, hy is soveel meer. Hy is soveel meer as net 'n politieke of militêre leier wat ons sou kom help teen die Romeine. Hy was God. My God. Hy was my Here. En hy het gesterf vir iets baie groters as 'n aardse koninkryk. Hy het gesterf vir my. Ek was 'n ongelowige Thomas. Maar daardie ontmoeting het my lewe verander. En van daar af het ek graag aan myself gedink as gelowige Thomas. Dinge het vinnig gebeur daarna. 'n Paar weke later was hy weg. Maar hy het 'n belofte gemaak dat hy kom weer terug. Ek het gesien hoe hy die hemel invaar. Maar anders as met sy dood, was my hart brandend en ek was nie bang soos toe hy aan die kruis gesterf het. Ek was gereed, want ek het geweet, hier kom groot dinge. Nog 'n paar dae later was ek saam met die ander disippels en wat 'n ervaring het my nie daar getref nie. Hy het die Heilige Gees gestuur.
Hy het beloof hy gaan dit doen en hy het die Heilige Gees gestuur en die Heilige Gees het oor my gekom en die vreemdste ding het met my gebeur. Ek het in 'n ander taal begin praat, 'n taal wat ek nog nooit voorheen gehoor of geken het nie. En daardie taal was die taal van die mense in die ooste. Na daardie gebeurtenis het ons almal begin wegbreek in ons eie rigtings. Ek het vertrek na die ooste, na wat vandag bekend staan as Indië. En dag na dag het ek die evangelie daar verkondig. Ek het die goeie nuus verkondig. Ek het verkondig dat Jesus vir ons sondes gesterf het en dat hy opgestaan het en dat hy weer terug gaan kom om ons te kom haal na waar hy nou is. Hoe kon ek stil bly? Na dit wat ek beleef het, hoe kon ek stil bly? Hoe kon ek teruggaan na my familie toe en 'n vissermans bestaan gaan voer het na dit wat ek beleef het? Ek het dan regtig geglo. En as jy iets regtig glo, dan kan jy nie anders as om dit te deel met ander nie. Ek was nou sendeling Thomas. So gepraat van glo. Weet julle wat het hy oor julle gesê? Daar in die vertrek, toe hy met my gepraat het, toe hy aan my verskyn het. In Johannes 20 vers 29 het hy gesê, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Maar salig is die wat nie gesien het nie en glo. Ek het gewag om Jesus te sien voordat ek in hom geglo het. Maar julle, glo julle? Glo julle regtig? Want ek moet vir julle sê, vir mense wat sê ons glo, is julle maar eintlik stil in hierdie wêreld. Glo julle regtig? Want hy het gesê, as julle regtig glo, is julle die wat werklik geseënd is. Die woord in Grieks wat Johannes gebruik is makarios, wat beteken gelukkig. Julle is die wat regtig gelukkig is, as julle glo vandag. Ek was oorval met ongeloof. Ek moes eers sien voor ek kon glo. Maar toe ek eers glo, ek moes hardloop. Ek moes vertel. Ek moes vir die wêreld vertel van wat ek beleef het. Want Jesus het geleef. En in Indië moes hulle ook weet dat Jesus leef. En dat ek hom ontmoet het. Geliefdes, Thomas se lewensverhaal het baie meer gapings in as storie. Ons weet nie eintlik wie Thomas is, of ken nie veel van sy lewe nie. Maar wat ons wel weet, is dat dit 'n ongelooflike verhaal is, van 'n ongelowige Thomas, wat gelowige Thomas word. In kerktradisie, kerkgeskiedenis sê vir ons dat Thomas word 'n martelaar in omtrent 72 na Christus, toe hy met 'n spies doodgesteek word terwyl hy besig is om die evangelie van Jesus in Indië te verkondig. Die geskiedenis leer vir ons dat hy duisende dopelinge na Jesus toe gelei het. Dat hy honderde kerke gestig het reg oor die ooste en dat die Christenkerk vandag in Indië nog steeds 'n resultaat is van die eerste Christen sendeling se werk daar. Hierdie verhaal met so min inligting is opgeteken vir jou en vir my vandag vir 'n rede. Die Bybelskrywers het niks geskryf omdat hulle maar net bladsye wou volmaak nie.
Bybelskrywers is deur God gelei om spesifiek dit wat hulle neergeskryf het met 'n spesifieke doel neer te skryf. Daar staan niks in die Bybel wat God nie beplan het daar moet wees nie. En die verhaal van Thomas is deur God daar geplaas deur die skrywe van veral Johannes, met 'n doel vir jou en my om vandag nog te kan lees. Daar's lesse en aanmoedigings uit die lewe van Thomas en in sy interaksie met Jesus wat ons vandag ons eie kan maak en kan groei daaruit. Thomas het aanhoudend gesoek na Jesus. Selfs in die tye wat hy nie verstaan het nie, het Thomas vrae gevra. Waar gaan u heen? Ons ken nie die pad waarheen u gaan nie, vertel vir ons. Thomas was 'n student. Thomas het tyd saam met Jesus spandeer, hy het probeer verstaan wat Jesus leer. En dit is vir hom, vir hierdie selfde Thomas, dat Jesus daardie kragtige woorde sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Dis deur my wat iemand tot die Vader kan kom. Die een les wat ons uit Thomas se lewe uit kan leer, is hou aan soek. Hou aan delf. Hou aan soek. Want soms is Jesus onverstaanbaar. Soms is Christendom onverstaanbaar. Soms is hierdie leefwyse wat ek glo ek moet leef onverstaanbaar. Soms maak dit nie meer vir my sin om kerk toe te gaan nie. Soms maak aanbidding tot God nie meer sin nie. Soms wil ek net wegloop van hierdie hele geloof ding af. Soms wil ek dit net eers op die agtergrond sit, want dit maak nie meer vir my sin nie. Ek verstaan dit nie. Ek is moedeloos. Dinge werk nie uit soos dit moet uitwerk nie en ek verstaan dit nie. Soms voel ek ver verwyderd van die Jesus verhaal. En ek voel dis 'n storie wat daar eenkant afspeel en eintlik niks met my lewe te doen het nie en ek verstaan hom nie. En Thomas moedig jou en my aan, hou aan soek, hou aan delf, hou aan vra. Bly by Jesus al verstaan jy nie. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Selfs al maak niks in jou lewe vir jou sin nie. Thomas se geloofsreis was een van oppe en afdraandes. Opdraandes en afdraandes. Bergtoppe en valleie. Want een oomblik is hy reg om saam met Jesus te sterf. Een oomblik sê hy, kom ons gaan soontoe dat ons saam met hom kan sterf. En die volgende oomblik bevraagteken hy Jesus. En dan hardloop hy weg met die kruisiging. En dan weier hy om te glo in die opstanding. En dan vereis hy bewyse voordat hy kan glo. En dan uiteindelik kry hy bewyse en hy val op sy knieë neer, my Here en my God. Ek weet nie hoe lyk jou geloofsreis nie. Maar myne is ook maar partykeer op en af. Partykeer bevind ek my ook daar op die bergtoppe naby die Here. Ek voel asof ek en hy 'n pad saamloop, asof hy my lei, asof hy my Here is. En as ek my kon kry, is ek in die valleie van ongeloof en twyfel en sonde. Soms is ek passievol vir hom en vir sy werk en soms is ek bang. Soms is ek leeg. Soms is hy vir my onverstaanbaar. Soms is ek vol twyfel en Thomas bly my aanmoedig. Hou net aan soek na die opgestaande Jesus. Want dis waar alles sal sin maak. Is by 'n ontmoeting met Jesus. Soek die opgestaande Jesus, want 'n ontmoeting met hom bring vir jou vrede. Dis by hom wat jy die woorde hoor, Shalom, vrede vir jou. Ek's die weg, die waarheid en die lewe. En daardie vrede dwing jou en my dan
om uit te roep, my Here en my God. Ek weet nie of jy dalk vandag 'n plek in jou godsdiens beleef waar jy dood voel nie. Waar jy dood voel in jou geloof, waar Jesus dood voel vir jou nie. Waar jy onseker en vol twyfel en vol ongeloof is. Waar jy as te ware staan as ongelowige Thomas. Waar jy hier kerk toe kom en jy luister na al die ander disippels se wonderlike ontmoeting met Jesus. Maar dis nie vir jou nie. Jy is maar alleen in dit. Want jy het nie Jesus ontmoet nie. Miskien is Jesus net vir ander disippels. Miskien is Jesus nie vir my nie. Miskien moet ek wegstap van hierdie disipelgroep af. En maar my eie paadjie begin loop. Teruggaan, gaan visvang. Wat die ander disippels maar doen wat hulle dink hulle moet doen. Hulle het Jesus ontmoet. Weet jy waar ontmoet Thomas uiteindelik vir die opgestaande Jesus? Saam met die ander disippels. Dis saam met die ander disippels waar Thomas uiteindelik weer vir Jesus sien. My liewe vriende, moenie opgee nie. Dis tussen die ander disippels waar Jesus jou kan kom ontmoet. Dis nie by die kerk nie. Dis by die disippels. Bly tussen God se kinders, selfs wanneer jy voel jy is nie meer een nie. Moenie pad vat nie. Want dit is daar waar die opgestaande Jesus in jou lewe gaan inkom en jou hele lewe verander. As jy bereid is om hom te ontmoet, as jy bereid is om aan te hou soek, sal die opgestaande Jesus jou kom ontmoet, want hy is daar. En hy is daar om jou ongeloof, wat jy dalk nou beleef, om te draai in geloof in. Hy is meer as net 'n verskynsel wat sê, nou kan jy glo omdat jy gesien het. Hy sê, jy kan vandag in hom glo, omdat jy sy reddingskrag kan beleef, omdat jy sy teenwoordigheid kan beleef, omdat jy sy lewe kan beleef, selfs al het jy nie gesien nie. En daardie ontmoeting met Jesus kan op verskeie maniere in jou lewe inkom. Dit kan miskien 'n preek wees wat jy hoor. Dit kan miskien 'n stil stem in jou alleentyd wees wat jy hoor. Dit kan miskien 'n Bybelhoofstuk wees wat jy lees waar Jesus jou kom ontmoet. Dit kan miskien in 'n gebed wees. Dit kan miskien in 'n ontmoeting met iemand anders wees. Maar Jesus gaan jou nie alleen los as jy bereid is om aan te hou soek om hom te sien nie. Thomas is die getuienis dat as ons aanhou soek, sal Jesus homself aan ons bekend maak. Hy wil dit doen. Hy kruip nie weg nie. Hy wil hê ons moet hom ken. En dit is daardie opgestaande Jesus, daardie ontmoeting wat ons met hom het, wat ons uiteindelik lei tot werklike vrede. En dit is daardie vrede in ons hart, ongeag wat die omstandighede is, wat ons lei om te kan sê, U is my Here en my God. En dit is daardie uitroep van U is my Here en my God, wat ons lei om te sê, ek kan nie langer stil bly nie. Hierdie moet ek vertel. Hierdie belewenis moet ek deel. En ek wil vandag vir u sê, etikette maak nie saak nie. Want as Thomas op 'n hoopie gaan sit het en gesê het, ek is nou maar net vir altyd ongelowige Thomas, het hy nooit ooit die sending wat Christus op sy lewe geplaas het vervul nie. Dit was omdat hy bly soek het,
En toe hy hom kry, het hy daardie ongelowige Thomas etiket agtergelos. Maak nie saak wie wat van hom gesê het nie. Hy het gegaan met die sending, want hy was gestuur. Etikette maak nie saak nie. Wat saak maak, is wie hy is. My Here en my God. En dit moet ek vir ander vertel. Amen.